Oh, hier is net 'n baie vinnige kort videoetjie. Ek het 'n vraagie gehad oor oefening 8. So 'n paar sommetjies, ek gaan vinnig vir jou verduidelik. Jy moet hierdie hele eerste hakkie maal met alles in daai enetjie en alles in daai enetjie. Goed? Met ander woorde, 'n minus hierso, 'n minus maal daai plus gee vir jou 'n minus. 3 maal 2 gee 6. Y maal y gee y kwadraat. Goed, so nou het ek klaar die eerste term met die wat voor die hakkie is, die eerste hakkie gemaal. Nou moet ek die tweede term maal. Nou sê ek 'n minus maal daai minus gee vir my 'n plus. 3 maal 4 gee 12. En y kom net saam. Goed, dis sover ek kan kom. Ek kan nie die twee bymekaar tel nie, want die een is 'n kwadraat en die ander een is net 'n gewone y. Goed, by hierdie sommetjie gaan ek ook eers gaan en ek gaan hierdie met daai en maal en ek gaan dit ook met die tweede term in die hakkie maal. Goed, so nou het ek 'n minus maal 'n plus gee vir my 'n minus. Kan julle agterop ek doen tekens nommer veranderlike? Goed. Dan sê ek 3 maal 2 is 6. En dan sê ek x maal x gee x kwadraat, want elkeen van hulle het eintlik moes 'n spookie 1 en as ek maal, dan tel ek eksponente op, so 1 plus 1 is 2. Dan het ek nou die eerste term klaargemaal. 'N minus maal 'n minus van die tweede term gee 'n plus. En ek het 3 maal 5 gee vir my 15 x. Ek kan nie die twee bymekaar tel nie, want die een is 'n x kwadraat en die ander een is net 'n gewone x. So ek kan hulle nie saamtel nie, dis sover ek gaan, ek eindig daar. Dan by nommer 19 gaan ek eers gaan en ek gaan hierdie minus 4 in die hakkie inmaal en dan gaan ek met hierdie deel wat daar is. So, ek gaan sê, 'n minus maal 'n plus gee 'n minus. Sien julle daar 'n minus maal 'n plus, want daar's nie 'n tekentjie daar nie. Goed, en 4 maal a, of wat, daar's 'n spookie 1 voor die a, maar die 4 maal 1 is dan 4 en a kom net saam. Goed, dan het ek hierso, 'n minus maal 'n minus gee vir my 'n plus. Ek het 4 maal 2 gee 8. En B kom net saam, want hierdie kant is nie 'n B nie, B verander nie. En die minus 2 kom dan saam. Ek kan niks van hierdie goed saamtel nie. Daai ene het 'n A, daai net 'n B, daai het nie eers 'n veranderlike nie. Hulle is nie dieselfde soort nie, so ek eindig soos dit ek daar staan. Hierso het ek twee hakies. Nou lyk dit eers complicated, maar wat het ek hierso? Hierso het ek twee soortgelyke terme. Al twee is 'n A. 5 appels en 3 appels. Goed, so 5 appels vat weg 3 appels, gee vir my 2 appels. Sien julle dit? Goed, ek het nie my mag verander nie, want as ek aftrek en optel, kan my mag nie verander nie. Goed, nou doen ek dieselfde wat ek by die vorige sommetjies gedoen het. Ek sê daai eerste term en ek maal daai met die tweede term ook. Goed, so ek begin deur te sê, 'n plus maal 'n plus gee vir my 'n plus. 2 maal spookie enetjie wat daar is, is 2. A maal A kwadraat, A gee A kwadraat, so daar is spookie 1, spookie 1. Goed, en dan het ons hier so, nou 'n plus maal 'n minus gee vir my 'n minus. Ek het 2 maal 5 gee vir my 10. En A kom net saam. Ek kan nie die twee goed saamtel nie, want een is 'n kwadraat, die ander een is 'n A.